klein mate kan opleed. En dis die eindeloose liefde. En dan kom u as die groot, eindelijk verdorwede Here, want in die openbaring verberg u die, wat u so groot het. Toch kan ons iets verstaan as u vir ons kom sê. Ek maak jou my kind. En ek geef jou die ewige lewe. En ek tel jou op. En ek laat jou elke dag lewe. Al is dat baie keer een traan. Dan kan jy op jou weer glimlag. Want jy is nie een reisiger dan nergens. Jou lewe het nie koel te saam. O, Heere. En vanmorgen wil ons het weet. Ons wil het weet van uit die voer. Ons wil vanmorgen het vir u sien. En vir u hoor. En daarom kom vraag ons Heere dat u ons van u bewust sal maak. Heere, ons verlang na u. Ons smag na u. Soos een wildsbok smag na water. Soos smag ons na u. Maar het hier iets weet ons vanmorgen Heere. En dit sal ons nog sien. Ons kan met soveel oprechtheid sing. Roem Christen. Heel my trots te wees. God het ons geskep om ons te wy aan die
nou vrijdag atmosfeer. Jy weet ons vrijdag die lekkerste dag van die week. Dis die einde van die week. Jy soek nou vrijdag atmosfeer. Jy voel om as het ware vir Aleta en Johan te bel en te sê, gaan drink ons die bestee vanmiddag of iets van die af. Nee, dis vrijdag. Ons soek nou een stukkie goeie nuus. Ons soek nou een stukkie vreugde op die vrijdag morgen. Want ons hart is regtig baie seer en daarom soek ons daar. Ons gryp na elke halm wat ons vanmorgen kan lig uit die atmosfeer van die begrafnis. Maar nie vriende, luister nie, ons hier. Hier is iets, luister weer. En jy moet kyk in die hele gedeelte, die gedeelte is gelaai met groot, zwaar, fantastische woorden. Luister weer, hoe ruk God ons, as het ware, terug in die vrijdag atmosfeer. Wat lekker is. Julle is inderdaad uit genade gered. Luister weer, gered. Lieve vrienden, een mens word net gered om te leven. Daar is nie een ander soort redding nie. Jy word net gered om te leven en in hierdie geval van die tekstvers gaan het om te leven en om ewig te leven. Nou, wat staan hier? Jy is gered uit genade. Hierdie woord genade het een besondere betekenis. Genade is guns. Het is guns. Jy doen vir iemand een guns nie, omdat hy so goed is iemand in die bouw. Met ander woord, jy word gered uit een vrye guns van God. Jy het die verdien. Het is guns. Luister, is nie fantastisch nie. Gered vir die ewigheid as een guns. En luister verder, deur geloof. Wat is geloof? Vraag vir die kleine kindertjies wat hier is. Wat is geloof? Geloof is vat. Dis soos wanneer jy vir een klein kindje persentje gee, sy eerste woord wat hy leer is, myne. Lieve vriende, as ons het eenvoudig kan stel met weesjes en oefens nie, as jylle nie word vir die kinders nie, sal jylle nie in die koninkryk kom nie. Jylle word uit Godse guns gered van het. Dis wat hier staan, dier die geloof. Maar kom ons kyk verder. Hierdie redding kom nie uit jylle self nie. Dis een gawe van God. Nou moet jy luister, ons het gesien Godse guns is te sprake. Ons het gesien ons mag het vat. Nou gaan ek ook verder, dit is een gave. En wat is een gave? Dit is een geskenk. En dan gaan die tekst verder aan om te sê, daar is nie verdienste. Jy kan dit nie koop. Ja, dit is gekoop. Door Jesus. Dit is verdien door Jesus. Daarom praat ons van sy borgtocht. Leiden. Hy het vir ons borg gestaan. Maar ek en jy, luister weer, kry dit vir niet. Genade is guns vir niet. Gawe geskenk vir niet. Wat een fantastische evangelie boodskap op hierdie sondere dag. Alles maar lieve vrienden, nou moet ons een gedachte hou, vir die Efesiërs was het nou nogal een baie moeilijke boodskap, want in die lewe waar in hulle gelewe het, hulle achtergrond was, en hulle het hulle godsdienste, jy moes een stukkie hemel verdien as jy daar kom. Wie een stukkie die jy doen? Daarvoor moes jy groot bijdraas doen. Daarvoor moes jy groot dinge doen. En, maar dit kom daar weer, jy kom daar op grond van jou verdienste. En dit was, waarom dit vir die mens van die tyd, was die evangelie moeilik. En was hy geestelik dom, amper so dom soos die mense van die dag. En as jy daar die mense wat dink, jy moet dit verdien. Jy moet goed genoeg wees om die hemel te kan beërf. Jy moet iets van jou kant al doen om die hemel te beërf. Nou moet jy weer luister. Dis precies nie wat die tekstvers sê. Die sprake van genade, guns, die sprake van
geloof is van die sprake van gawe is geskenk en dan staan dit hier, nie deur die julle verdienste nie. Hoe donker staan vandag nog mense, nog net soos die Efesiërs, want dan, jy moet goed genoeg. Jy moet daar die hele paar lang wetloope maak om God sê hier moet kom. En dan sê God, vriend. En, dit terug uit my kwaad. Ek, my vrou, Rebecca, Johan, Julie, Elsie, baie keer voor ek gaan om te praat en baie te praat en u sal saamstem, Johan, was nie dat baal gestreep of gereed. Johan kon praat, ons het godsdienst gepraat, ons het evangelie gepraat, en lieve vriende, dan sien ek daar die gesig van Johan, wat straal as ek en hy vir mekaar kon sê, dan oor Johan, ons kan het ook maak, Johan, ek en jy kan het ook tot binnen die hemel maak, nie omdat ek so goed is nie, maar omdat ek het kan maak uit genade, omdat het een gaaf is, sonder verdienste, lieve vriende, en dan sien ek vrede in Johan's gemoed, want om een van de rede, Johan en ek, totdat God kom sê, my kind, jy sal nooit goed genoeg wees, al doe jy wat, jy sal nooit goed genoeg wees, maar luister, dis genade, dis redding, dis gawe, geen verdienste. Lieve vriende, en so kan ons vanmorgen vir mekaar sê, nou is Johan aan daar, waar ons die lippels vir mekaar gesê, ek en jy sal dit maak, Johan, uit genade, en hy is vooruit. Na God sê hier, want Jesus het gesê, die wat in my gloe, sal lewe al sterwe, en die wat in my gloe, sal in die vaderhuis kom, met sy baie woonte. En so kan ons dink, dat Johan vanmorgen, by sy bestemming is, ons verstaan nie, dit was te vinnig, ons hou nog baie jare oor hee, maar, wat wil u meer hee, as om te weet, hier gaan dit oor die hemel. Maar dan moet u dan nog iets kyk. Die staat geskrywe, hier die evangelie boodskap is vir ons gegee, nou kan ons verstaan, hier kom is dit evangelie boodskap, die evangelie betekent op goeie tyde, dis vir ons gegee, en God het ons gestip, om ons leven te wy aan goeie dade, en dis Paulus wat hier skryf, Paulus is een voltydse sendeling, en dit wat God van ons verwacht, voltydse sendeling te word, allemaal iets van die aard te word, Paulus was voltyds, maar Maria Magdalene was nie voltyds nie, sy het maar net gekom met al haar liefde, en een dag het sy, die alberbaste frisie, met die nardusolie, uitgegiet, sommer een daad, en tot Jesus gesê, ooral waar die evangelie verkondig word, sal vertel word van die daad van die vrou. Paulus sê met Maria Magdalena, het een wat kon liefde, Paulus wat kon ondersteun, Lydia wat kleren gemaakt het, en Johan van die werk, wat een goeie werk het Johan gehad. Vriende, Johan het jou en my in donker tye die lewe ingekleed. Met grapies, met koopslaag, met redenasies, waarby ek nie altyd kon bykom nie. Hy het gegeen, want God vraag nie van mense allemaal die selfde. Hy vraag vir jou gaves volgens jou persoon. En dit het ons gesien in die jare wat verby is. Aneta, Johan, met hulle ongelooflike uiterheid en liefde vir mense. Lieve vriende, ons het in hulle een verlengstuk van Jesus gesien.
wat het deze gedoen? Hy het sy huis verlaat, die aarde toe gekom, en Johan en Anita het ook uitgereik na baie huis. U sal baie meer kan sê oor Johan se goeie dame. Johan se twee seuns wat hier sal uitbrei daaroor, hoekom sal ek verder leer? Maar ek het ook 'n wonder vir groot mense, vir middeljariges, vir ou mense en vir klein kindertjies, was Johan 'n ware vriend. Intellektueel, 'n reus, maar hy het 'n reuse hart gehad. Maar nou vriende, nou moet ons loop, die diens is verby. Alita moet aangaan. Hendrik en Johan moet aangaan. En Johan se familie, hoe? Ek dink as Johan vir u iets sou sê vanmorgen, dan sou Johan vir u sê, wat sê die wat ek gevat het? God sê die wat. Uit genade, 'n gawe, sonder verdienste, vat dit, neem dit. Ek kan nie by Johan van die Berse diens uitstap as ek dien het die geneemd het. En dan, vriende, wys die goeie weg. Wys dit waar toe God vir u gesê. Alita, Hendrik en Johan, Charmaine en ander familie, mag die Here met die glans van sy evangelie die hele van die bergesin nog altyd na die dag. Amen. Kom ons bid. Here, dankie vir jou aan. Here, baie dankie vir wat jou aan gedoen het. Dat Johan baie dikwels vir 'n mens die mooie kant van die lewe kom laat sien met sy opslaa en sy grappies en sy visie. Sy visie wat op die ouende visie geword het van ek is op pad ewigheid. Dankie Johan. Maar jy ons sê ook dankie vir allemaal om. Dankie vir Alita. Here, Alita is vir Johan. Ondersteuner, 'n helper. Ja, Here, by al Johan se wonderlike eienskappe, het Johan administratief aan Alita gesê, jy van het my oor. Maar Here, dankie vir wat sy gedoen het vir hom. Maar daar die liefde opoffering. Dankie vir liefde. Dankie vir Johan en Charmaine. Dankie vir Johan se broer en sy sisters. Dankie vir hulle wat ver in die buitenland is. Jan, sy vrou, wat ook vanmorgen van hemel is. Ach, hemelse Vader, dankie vir alles wat hy gebring het, dat hy die blomme gebring het op die tyd, tot maandagochtend vroeg. Heer, as ons dink aan maandagochtend, dit was so in 'n sekonde, Heer, maar baie dankie vir die ondersteuning van mediese mense en hulle professionaliteit, en as ons kan alles dink, wat sê ons, God, ons wou dit graag anders gehad, dat hy moes nog lewe, maar hy sal ons beter weet as ons, en hy het gekom waar ons allemaal graag wil kom. Here, dankie vir u self. Here, dit sal troosteloos gewees het, om vanmorgen by mekaar te kom, en ons sê so paar mooie woordjies, en ons gaan eet iets hier na rij ons. Here, ons kan vanuit die liefde kyk tot binnen in die hemel, waar ons groene, hy het ons vooruit gegaan. Maar ons het jou troos hier, Heilige Gees, met u kan te
geregistreer in Port Edward. Ek is nog te klein om ordentlik te kan swem. So, hy laat my op 'n klein opwasbootjie met my wat vashou met al my krag, voer my daar in die see in. En daar spoel ek weer uit. Hierdie speletjie is verskriklik lekker. Met een streef die golf daar dood verkeerd, onderste bo, my kop onder die water en ek hou vas met al my mag. Want daardie bootjie gaan ek nie los nie. Ek kan nog onthou die verwondering soos die visse verby my oë swem. En ek voel soos die leegte wat verbygaan. Maar ek seker nie langer as 10 sekondes nie. En my pa staan, hy draai 'n bietjie weer af op die naam en my bo op en ons speel verder. Later daarmiddag, weer terug in die vakansiehuis, lê hy daar op die kaart van sy rug met my wat op sy bors in slaap geraak het. Hierdie storie is vir my simbolies van hoe hy ons as kinders grootgemaak het. Hy het vir ons die toerusting gegee om in die golwe van die lewe te speel. En selfs om na golwe verskrik hof vat en dit nodig is, het hy ons weer op die voete gelaai. Hy het vir ons vertel van loopings van kontrole, hoe om verantwoordelikheid te neem, hoe om ons koppe hoog te hou en met integriteit en trots deur die lewe te stap. Later die jare was daar natuurlik die ervaring saam op die jagveld. Ja, waar ek en Oom Hendrik natuurlik eers deur die jagskool van pa, oom Henk en Piet moes graduere. Jagetiek en die absolute respek vir die vuurwapen was fokuspunte, maar natuurlik ook die gebruik daarvan om patrons mee te maak. Op 'n kant moet ek glo vandag toe nog dat my pa die beste skutter in sy vriende was. Oorwis was dit sy liefde en sy absolute passie vir die bosveld en vir al die wildtuin wat aansteeklik was. Ek vlei al was die jaar dat ons vakansie die wildtuin gemis het. Daar hy baie vroeg opstaan, die stadig ryfie ure. Dit maak nie saak of ons geen wild sien nie. Dit is die reuk van die veld, al daai wilde geluide. Selfs die geluid van die wiele maak soos dit op die grond pad rol. Dit was net absoluut aansteeklik. Daar was altyd natuurlik 'n spesiale plek waar ons gestop hierdie loop van die oggend, waar hy 'n vars koppie koffie moes bybring. Natuurlik saam met 'n bietjie beskuit. Sy liefde vir koffie was later ook 'n saamtrekking gewees vir ontelbare kuiersessies op die koffiepot. Sy pa het ooit afgehaal en ons het daar as beste vriende vir ure lank gestaan oor alles wat gebeur het. Ons liefste Aleta het natuurlik ook so op die koffiepot maar leer ken en gevolglik die res van sy lewe as lewensmaat saamgedra. Pa, ek het net lank terug nie vir jou vertel en ek wil dit graag nou weer herhaal. Dankie dat pa net die beste speelkaarte vir ons uitgedeel het en hierdie lewenspad mee aangepak. Dankie dat pa vir ons omgewing geskep het om as eie mens te kan word. Dankie dat pa vir ons gewys het wat is om te lewe. Dit was 'n voorreg om pa te gehad. Pa was my ouer, my rolmodel, pa was my vriend. En pa sal vir ewig my Here bly. Ons gaan pa verskriklik mis. Ek wil dit graag afsluit met iets wat hy geskryf het. Hy begin, Johnny Boy die Boesman. Sedert ons vroegste kindjare het ons vader Johan die begeerte uitgespreek om te begin skryf en draai af te leer. Hy kon figure en met die grootste mate van detail ons verbeelding inskrikkel. Net soos hy kon. En vertel van die fiktiewe Boesman karakter en al sy avonture. Die week kom ek egter simbolies tot die besef dat die skryf van die boek my pa se lewe was.